Goeiemôre, graad 3's. Hierdie week gaan ons leesstuk oor 'n lapop. Nou, juffrou het groot geword met 'n liedjie en ek is seker van julle mammas en pappas ook. Iemand het 'n lapop op die ashoop weggegooi. Sy was gedaan en stikkend verbleek en nie meer mooi. Nou ja, kom ons lees die leesstuk op bladsy 54 oor Lerato Lapop word herwin. Arme, arme Lerato Lapop sit op die ashoop. Mevrou Raju het die huis opgeruim en al die ou speelgoed is in 'n boks gegooi. Lerato het ook in die boks beland. Lekker, ek gaan nou seker na 'n bazaar toe. Daar sal 'n ander kind my koop, het Lerato gedink en haar geel krulle reggeskit. Maar sy was nie lank in die boks nie, of mevrou Raju het haar weer uitgehaal. Lekker, ek gaan seker na die kinderhuis toe. Daar is baie kinders met wie ek kan speel, het Lerato gedink. Ag nee, voor sy weer haar geel krulle kon regskit, het sy deur die lug getrek en in die asblik beland. Van daar af het dit net slegter en slegter met Lerato gegaan. Sy is van die asblik na die groot asblik buite die huis. Sy is van die asblik na die askar en van die askar na die ashoop. Op die ashoop maak Lerato haar oogies toe en sug. My lewe is verby. Ek het my laaste kans gekry. Niemand wil my meer hê. Dis waarom ek nou op die ashoop lê. 'n Paar seuns drentel nader. "Haai, tel my op, neem my saam," roep Lerato en skud haar geel krulle reg. Maar die seuns sien haar nie eers raak nie. Hulle tel 'n ou stuk draad op. Hulle tel blikke op, deksels op, hulle tel leë bottels op. Ek is mooier as daardie goed, dink Lerato ontsteld. Hulle tel gemors op en los my hier. Wat maak hulle met die ou goed? Dit kan gerus maar op die ashoop bly lê. Sy hou die seuns dop. Hulle bou 'n draadkar van die draad en blikke se deksels. Dis nogal oulik, moet Lerato erken. Sy sug diep. Die ou goed het 'n nuwe lewe gekry, maar my lewe is verby. Maar wag. Een van die seuns buig en tel haar op. Kom ons neem die pop vir jou sussie, Anton. Ons vat van die geld wat ons van die bottels kry en koop vir haar 'n nuwe rok. As jou ma haar eers gewas het en hierdie woeste krulle gekam het, is sy so goed soos nuut. Lerato is bly. Sy voel sommer baie beter. Sy is nie meer afval nie. Sy gaan weer gebruik word. Sy is herwin. Sy sê sag vir haarself. Ek is herwin, ek is herwin. My nuwe lewe het begin. Ek gaan in 'n nuwe huis bly en iemand gaan lekker speel met my.